Weet nie wie moet die word nie. Ek kom deel al my pyn en ek vertel jou my storie. Ek weet waar ek begin het. Onthou dat toe ek niks het. Toe niemand in my glo nie. Met my gesê dat jy gaan het maak. Alles is zwaar. Jou gaven gaan jou dra. En daar gaan het deuren oopmaak. Ik kon doen nog uit daar. Ik weet waarvan ik praat. Dit het beginnen in straat. Lizan, wanneer sukkel oor my eie make-up. Jy weet mens jy skuld. So kom asseblief, kom, praat jy nog baie nie. Bye. Bitch. Onthou dat toe ek niks het. Toe niemand in my glo nie. Met my gesê dat jy gaan het maak. Alles is zwaar. Jou gaven gaan jou dra. En daar gaan het deuren oopmaak. Ik kon doen nog uit daar. Ik weet waarvan ik praat. Dit het beginnen in straat. Ik heb nooit opgegeven nie. Al het niemand opgegeven nie. Ik weet nog steeds wie ik is. Cookie, kan ons toch praten? Alsjeblieft. Hallo man, ik ga gewoon haar. Wat zei ze, jullie zo'n stories. Gaat er eigenlijk nog op verkeerd toch aan. Kom op, kom zit hier boven bij mij. Ons graad 12 gaan op een schooltrap. En mijn ma zit die gehaald. En ik wil baie graag gaan. Ik weet hoe gaan ik maken. Maar gisteravond, toen zijn 2 buren gekoopt. Meneer waarin niet man. Wat is hier? Ik ga wel ze niet erop. Dat is 50 rand. Ik heb een groot pak chips binnen, hè. Ze gaan boom vat, gaan we koopje bij de school en dan vat je naar geld voor jou, dan ga je op je terug. Ja, meneer waarin. Baie dankie, Cookie. Als altijd een plezier, maar je weet het. Altijd. Jesus, kom in die morgen. Jy wil het gedink, is klaar met my. Jesus, kom in die morgen. Frida. Jy met jou, ek moet jou iets vertel. Praat, hier kom maar van hierdie Cookie. Here, daai vrou is mos nie goeie. Sê, Cookie is besig met polis gehaal. Ken jy vir? Nee, weet nou. Hij, als het begrafenisfeest is, maar daar. Hij is een soort van zo'n. Hij. Je moet oppassen, hoe kind is benaggie. Mijn kind? Jee. Ach, we gaan erin. Kom. Hoe kom er in, Sarah? Ik heb toch rond, ik heb er geen. Die kinderen nog om schoon naar hoe? Nee, kijk, hoe voor mij. Ik heb zoveel stories. Ik wil niet ook om te zeggen, hoe kind over. Kind is fout. Hoezo? Hij bidde elke nacht. Nee, ik wil dat ik op zoveel Cookie goeders en. Maar mijn kind? Nee, Cookie moet niet met die polis kjalen wat die story mensen polis eten nemen. Ik heb zoveel stories. Dat is iemand op Facebook lezen. Zo is het met thuis. Ja, hij loopt een zo hij verkoopt je mijn kind. Wat gaat er aan? Dat lijkt zo die mensen praten zo je beter kan. Ik zeg moet lopen. Kom, mijn man stil voor mij nou. Nee, wacht, papa, je moet het gewoon maar wacht. Vertel hem. Wil recht hoor. Wacht hem. Hij zei, ik kom niet eens. Jullie komen bij, kom schoon maak voor. Hoe zeg je? Nee, Cookie is bij. Best wel een keer naar een Cookie verkopen. Die kroep praat. Die kinderen dan nog toch gaan hoeken. Hij nog een. Ik wil echt pro's. Ik wil niet aan elkaar krijgen. Nee, ik zou niet een keer. Ik zie dat ik ook bij zo'n keer. Ik moet kind zijn. Ik moet bij school maken. Op die straat. Dat is. Ay, sorry mijn vriend, ik bedoel niet slecht. Nee, mijn schat, zie, ik heb misschien hard werken dan mensen. Je kan niet van mij vragen ook een bus. Maar hij zal minder vandaag zal even nu om zeggen, wat is die bij maakt. Ik moet elke avond om vreten en elke morgen moet ik hem vroeg wakker maken. Dus ik kom zo laat leen. Ja? En hier die dingen wat ik wil doen. Wacht. Als jij voor mij zegt, maak zo nog zo dat wel lekker. Dan alles op mijn schop. Ik heb mijn kind gezegd. Ik zeg voor hem, hij zal in die straat lopen. Hij zei, vanavond die koekje op slaap. Bij mij daar wordt het zo goed gemaakt. En vanavond zei hij bij koekje op slaap.
Ramana ba kosje? Kom op los, ik was van ik wil morgen wat ik wil sturen aan het raden. Dis goed jy sê my. My kind is jou Ik kind. moet maar lopen, oh vader. Nee, ik heb mijn kind klaargepraat. Ik heb gezegd, ja, Tani, ik zal. Hoor. Tani Ik goed. weet maar zo'n koekje van die gezegd is. Koekje met die kwijkels. Zeg je? Dis goed jy sê my wag. En los hy van net so jy nog dan wil ek weet Ik heb al jaren kind nog wel leeg. Snap zo goed als toen. Nee, ik zou mijn kind doen een raad. Dis kinderbek, ek kom vertel my vriend kom by. Hy kind weer weet ek wag. My kind. Maar so goed om te kyk dat ek ook kan weet wat gaan aan. Dan 'n ander bakosje. Wat sien jy? Jy gee vanaand kos. Ai. Ja. Maar waarom jy ook by brand maar ek wil dit ook nog skryf op jou. Jy kom kom met die dorp. Voor my laaste sigaret broodjie. Hier dan ek net kom nie. Ek hoor dit dat veel kom bys. Seker goed dat jy so met die praat. Hy moet net weet. Ek betaal sy college shop en ek betaal die skoolfonds. Hy kry nie. Ek hoor mens kan my wel op 'n trip gaan. So vir hy laaste ter op my 2 biere. Ek dink. Daar kom aan kom. As ek nou dit aan kom hierdie. Nee, toch niet, man. Nou dit aan kom hierdie. Ek hier rondkyk van hom. Ek hier rondkyk, dis nie vrede nie. Hier is nie vrede bekend dat ongehoorsaam as ek jy hoor. Maar wat heb ik nou weer gemaakt met ma? Jy vra nog. As jy die goeie so hoor wat hy kekkelbek uitgekom het nou. As ek nog vra nie. Jong kyk aan. Ek gaan nou deel te hoor jy vir my. Jy sê bewerkingkies hier. Dis jaar klaar as hulle op skoolboeke kom sien. Ek gaan nou wens lang weer nou wens te hoor jy vir my. Terugkom nou so 'n drie potte vol kos. Gaan. En dan so 'n blomboom. En my plink. Ek sê vir my mevrou. En dan sê terug maar jy weet papa's dit. En ek moet dan los hier uit. Ek moet nog kyk of ek kan Zula met my weer op die branding. Ek bietjie so maar kyk. Van sekolah, jongen. Wat sê jy dan? Nee, nee. Daar praat jy moet gaan jou bek toe. Wat my diere daai? Hierdie kind. As my diere daai moet jy. Ek betaal hier. Ek betaal hulle. My harde gat maak. Dis is vir my gat vat. My kind. Hi Sarah, ek wil jou 'n storie om te vertel. Ja, sal ander nuggie dan nou tot die koekie kom in 'n toestand heel snot en trane. Vra vir koekie vir geld vir 'n toer of 'n ding. Nee. Ek dink sy is swanger. So ek kan nie vir jou nie. Môre gaan. Jy's mos bevriend met hy dik gat, né? Ja. Sê gou vir my die storieetjies wat hier aangaan. Meneer, kom maar nie. Dis niks meer. Maar nie vir my vertel jy loop. Jy sal aan vir my kom vandag vertel. Jy's mos die checkelaar van die kroeg. Jy maak hy vir ons gesig die elke tyd reg en dan verlei julle my kind saam, né? Tekke. Betaal ons twee se skuld dat ons by die Jy praat seker met 'n gestelde polisieel. Gestelde. As dooi mens jy, weet julle dit? Ons sal trouwen Tommy. Ek hoor my kind daar hy koekie vir ons. Jy kom as daar, jy moet my sê. Hallo. Sê vir my hallo. Jy, sê ek dit. Nou weet ek nou. Hoe loop jy pad? Hoe loop jy? Jy weet die hele wêreld ek nou weet. My chommy, ek en jy kom al jaar by mekaar. Maar weet jy waar is jou dogter nou Tim is dan nou daar by koekie. Hulle is dan nou met 'n lelike ding besig. Oké, ek het klaar vir shipment daar binne gesit. Nou wat se klein rok is dan? Net jy worry oor daai klein rok. Waar is die R500 wat ek hom gestuur het mee? Wat se R500? So jy kry nou alleen hier. Af nog kom die R500 wat se R500 nog? Ons moet gekom vertel oor van ons moet deel. Ons moet biere deel hierso. Maar jy gee so R500 dat jy kry die R500. Ek moet ry na daai plek toe. Ek was net vir loop koop. Ek moet daar is en ek moet my skooldrank ook vir my gekoop. Ek kan mos nie met my drome on daar gesit het nie. Nee, waaroor gaan julle aan? Sy gaan anyway met my dubbel terugbetaal. Daar's nie 'n ander manier nie. Sy gaan my dubbel terugbetaal. Kijk, jullie als jullie nou uit topic, man, kom eens praat plannen. Er is nog een praat van ons aan groep. So, like, wat gaan ons nog aangaan met die plan? Waar is die mensen wat echt voor ons met kom transport concurreren? Ja, kijk, julle moet nie lank maak en er mense is op pad nou. Ek het nog iewers hoeke om te wees. Als het een bier getrouwde man wat ik al gezegd heb, mensen het onder die brug. Nee, Tiff. Jy weet dan ek doen besigheid. Maar ek sien julle weer. En Annetjie, jy sal moet iets saambring. Jy sal moet saambring, julle gaan nie op my budget die dier. Julle gaan nie.
As reg, Cookie, wat gaan je toch zo aan? Sus, die mensen lalaki sekarang. Kanang mong beter om sa getrouwde man. Nabawa ko bezig om getrouwde man. Weet hoe kan die vrou nou voel? Wat die getrouwde Ja, en daar is het lang jong mensen sy portier. Jy, julle gaan hier kom sin as kinder hierdie. Nogal hier onder mekaar. Jesus. Ako dyan naman kung ako biyasahin ka na itso na ni. Is daw tara. Ano? Hallo. Is je al Michiel daar? Hoe zei je dat Michiel? Oké. Hoe zei de mensen nou? Alle volledig geld kunnen. Dan jij nu echt me nou super. Echt me nou. Jij weet je weer van mij. Jij moet die mensen gaan zeggen zo Michiel praat. Als we naar van voelen ver. Kak praat hier. We gaan voor geen moest klein maken. En dan vat mij voor een gat. Pikie Casey, ik crush op die nou. Dino is aan my school gelopen. Hy het aan my so gespoor op school. Like, joh. Jy nou kom ek jou dad noem van dat ek vir jou nou sê ek crush die man. Ek meen maar net, like, jy kan vier, like, nou nie, like, alle mense moet doen sulke goede kom sê. Ek meen maar net, ek sê maar net. Jy is so raai, Casey. Hier kom Cookie en elke van die verder oor van die plannen. Ja, ek las liever drank, kom ons drink liever. Koekie nie wat plan kom maak. Hey guys, kita moet klaar maken. Ons moet gaan, Joe. Wat leg je daar die bieren zo op? Jezus. Gaan nou plan maken. Gaan nou plan maken. Mami. Cookie nou wat roep jy die ken? Jy die ken sa maar beef daar. Wat? Jy nou weer betlei. Weer streng. Wat lijkt je zo verwaarloosd? Klein kliertjes, wat hang hier aan? Dat is een zakje dat ik opgeland. Wat gaan aan? Vertel. Nie was op pad na sa Tugel broodklub spring daar is niks vir die huis. My ma is weer weg. Hij dan hier voorbij gelopen met een lang bek. Met 2 bieren in aan. Nee, so lekker, so Maar lekker. jullie zanger. Staan niet om man. Wat doen dit aan mekaar? Wat Wat Cookie so ek juga vir die meisie ken die rok gekoop. Hierdie meisie in die in die naam ding. Kyk hier. Nani vergo daar 'n rok gekoop, né? Sê jy my nou kyk, gaan die rok vergo pas. As jy baie nie maar as dan net iets like jy kan nie hierdie kaart inkom.